deursettingsvermoe sal my en jou toerus om ons taak uit te voer. Ons lees hier in vers 5. Paulus gee 4 bevelle en die eerste een daarvan is, hy gee vir Timoteus die opdrag om in alle tye nugter te bly. En sien, hierdie nugterheid waarna hy hier verwys is nie oor alkohol nie. Dit gaan glad nie daaroor nie. Dit gaan daaroor dat hy moet kop hou. Teenwoordigheid in die gees is ander vertalings. En dat hy moet strewe om nugter denke te hê. Dit beteken, hy moet kalm wees. Hy moet rustig wees en in beheer in die moeilikheid om in die gesig staar. Hy sê vir Timoteus dat om verantwoordelik en onberispelik te bly, dit sal sy bediening versterk. En hy moet verseker dus dat hy 'n heilige lewe lei wat die Here behaag. Jy sien, as herders van Godse mense, moet ek en jy waaksaam wees. Ons moet onthou dat 'n herder, 'n goeie herder, kom ons noem dit so, sluit nooit sy oë nie. Hy weet altyd van die loerende gevare wat om die draai is. En ek en jy moet die waarheid verkondig, vriende, omdat daar baie valse leraars is wat wag om daardie verlore skaap af te lei. Die tweede bevel wat Paulus vir Timoteus hier gee is, verdra lyding. Verdra lyding. Jy sien, ons dink baie keer dat ons net 'n free pass gaan kry. Een gratis kaartjie, né? Dat verdrukking nie ons kant toe gaan kom as ons Christene is nie. Maar inteendeel, in Paulus hernieude beroep in 2 Timoteus 2 vers 2 sê hy, verduur saam met my lyding soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus. En dan herinner hy hom later in vers 9, die volgende, hy sê, vir hierdie evangelie, Paulus nou, ly ek verdrukking, selfs in boeie soos 'n misdadiger. En daarom sal die verkondiging van die evangelie, vriende, moontlik vir my en jou lyding veroorsaak. En hier vind ons vir Paulus wat Timoteus aanmoedig, om nie net te weet dat het gaan kom nie, maar om te volhard in sy roeping, om te preek, selfs wanneer dit moeilik raak. En dalk is dit, dat Timoteus die leiding gaan ervaar, wat Paulus gaan ervaar. Die derde bevel wat hy vir hom gee is, doen jou werk as verkondiger van die evangelie. Doen jou werk. En so Paulus gee vir Timoteus hierdie laaste verse, om vir hom te herinner om nugter te bly, om leiding te verdra, maar dan ook om die werk van 'n verkondiger te doen. Sien, Paulus wou hê dat Timoteus die wêreld met moed sou moet aanpak en die evangelie verkondig. Sien, nie net dele daarvan nie, nie net dele daarvan nie, maar die hele evangelie, net soos wat hy is. Dit beteken, vriende, dat ons evangelie moet versprei oor sonde, geregtigheid, oordeling, God se wet, sy getrouheid, ons eie verderflikheid, die kruis, die opstandiging, versoening, genade, maar ook geloof. Moenie iets byvoeg nie, en moenie iets wegneem nie, want die evangelie is genoeg. Amen? Amen. Verkondig die woord, want die verlore mense is die moeite werd. En laastens sluit hy sy opdrag af deur om te sê, voer al die pligte van jou bediening uit. Voer al die pligtinge van jou bediening uit. En ek dink in hierdie tyd, is vir my, as ek het so lees, dan dink ek, het Paulus vir hom gesê, Timoteus, doen het net. Ek dink, dis waar Nike hulle slagspreuk gekry het, ne? Just do it, ne? Doen het net. Ten hierdie tyd, dink ek, is hy nou opgecharged. Vervul die bediening waarvoor jy geroep is om van deel te wees. Verkondig die woord, sodat die evangelie reg oor die hele wêreld gedeel kan word. Hoekom? Sodat die verlore mense, vriende, wat die moeite werd is om voor te lei, Jesus kan leer ken en toegang kan kry tot die ewige lewe, in en deur hom. Sien, Timoteus was geroep vir 'n tyd waarin hy gelewe het. Maar Timoteus loop nie meer hier rond nie. Wel, kom asseblief, nou nie die mense met die naam Timoteus nie, ne? Ons praat van die Bybelse Timoteus. Timoteus is nie meer hier nie. Ek en jy is geroep om vandag hier te wees,
in 2023 en vir elke jaar wat die Here ons nog spaar om hier op aarde te bly. Ons is gemaak vir hierdie tyd om die woord nou te verkondig. En dis wil ek graag jou uitnooi, soos wat ek afsluit. Julle kan maar opkom, die orkes. Ek wil jou uitnooi om oor die volgende paar vrae na te dink. Is jy bereid om deur die massas uitgestoot of gekanselleer te word, wat hulle jukkende ore eerder sal uitleen vir menige ander mites as vir die evangelie? Die tweede ding wat ek vir jou wil vra is jy bereid om die goeie wedloop af te lê en God se woord te verkondig, tydig en ontydig? Is jy bereid om ander versigtig en geduldig te korrigeer? Is jy bereid om hulle te bestraf, hulle sonde, nie hulle nie, hulle sonde? Is jy bereid om hulle aan te moedig en om alle verlorenes bekend te stel aan die reddende genade van ons Here Jesus Christus? Sien, ons leef, vriende, in 'n tyd, selfde soos wat Timoteus in hierdie verse geleef het, waar mense elke dag suiwere leerstellings en daarvan wil afwyk om hulle eie optredes te regverdig. So my uitnodiging is baie maklik. Staan op. Verkondig die woord. Is jy bereid daarvoor? Verkondig die woord onbeskaamd. Want sien, totdat die Here Jesus terugkeer, is jy bereid om vir hierdie waarheid te ly? En is die verlore mense van die wêreld vir jou belangrik genoeg en die moeite werd? Ek ken nie jou story nie, ek weet nie hoe jy vandag hier gekom het nie, maar wat ek wel vir jou kan sê is, eens op 'n tyd was jy die moeite werd.